영원히 till darkest hour enjoy the inside. The darkest hour enjoy the inside. If you're inside trouble with an aching broken heart and the things you life depend on fall apart, you're never first to be acquainted with sorrow, grief, or pain, but the Master promised sunshine after rain. Hold on, my child. Hold on, my child. Joy comes in. Hulle tegge by Gesinskerk, baie baie welkom weer by nog so 'n aandoordenking, so 'n reeksie wat ons met julle gaan doen. Die TGK se manne is besig met 'n potjie kos hier agter. En dis baie mooi by Helderberg is die plek se naam. En toe het ek gedink, ons gaan gou vir julle 4 video's maak vir die volgende reeks. Nou aangesien hulle besig is met potjie kos, het ek nogal gedink, kom ons dink 'n bietjie aan die woordjie kos en voedsel en iets om te drink. Dan kyk of ons nie miskien dit kan vas anker in die skrif en kyk of ons daar inspirasie kan kry nie. So vir die volgende 4 weke hier is nou een van 4. Wil ek baie graag met julle gesels oor die gedagte aan kos en of dit vir ons miskien help om bietjie nader aan die Here te kom, om te dink aan die Here. Want dit lyk my wanneer ons kinders van die Here is, met aan alles wat ons doen, moet ons die Here kan verheerlik. En ons lees daar in 'n baie mooi gedeelte in Lukas hoofstuk 3, lees ons die volgende: en hy antwoord hulle, wie 2 kledingstukke het, moet dit deel met iemand wat nie het nie, en wie kos het, moet dieselfde doen. En nou kom ek graag hierdie teks vir julle uitlig, toe ek nou vanmôre hier kom en kyk hoe die manne kos onder mekaar verdeel. Wendy het vir ons 'n bietjie vetkoek gemaak en nou deel ons die vetkoek, almal van die vetkoek hê. Nou het iemand anders weer anders om te eet, iemand daar met 'n bak lekkers aangekom en biltong ensovoorts. Dink ek hoe wonderlik is wanneer ons kinders van die Here word, dan gaan ons hande oop. En ons wil vir mense help. Niemand kan kind van die Here wees en dinge net vir jouself hou nie. So wanneer ons dink aan kos en die vermoë wat ons het, kom ons vra dat die Here vir ons sal wys hoe om te verheerlik deur ook vir ander te gee, of dit 'n bemoedigende woord is, bietjie kos is, iets om te eet. Kom ons geniet die voorreg dat God vir ons gee. Kom ons deel ook aan ander mense. Mag die Here hulle seën met hierdie gedagte ook dan vanmôre. Kom ons bid net saam. Here, ek vra dan om genade dat U vir ons sal kom bewus maak van die wyse waarop U vir ons seën. Dat ons die goed nie vir onsself sal hou nie, maar dat ons sal uitdeel. As ons hoor van iemand wat siek is, dan gaan besoek ons. As ons iemand wat nood is, dan help ons. As ons hoor van iemand wie se hart seer is, dan gaan vertroos ons. Dankie dat U dit vir ons kon doen, dat deur ons siele te red. U het alles gehad, U het alles verlaat en vir ons mens geword sodat ons iets kon word in U koninkryk. Dankie Here vir die genade, dankie vir U redding en dankie dat U vir ons uit die bonte verskeidenheid van U seëninge het vir ons kon seën, om ons eer dit daarvoor. Amen. Die Here seën vir julle. Kom ons erken die goedheid van die Here. Kom ons stel ons seëninge soos die ou liedjie gesê het, een vir een. En ons sal sien hoe seën die Here en hoe gee van ons sy seëning, hoe bring hy dit goed vir ons mee. Ons dank die Here vir sy goedheid in hierdie dag. Al die eer aan die Here en seën vir julle tot ons volgende week mekaar weer sien. Totsiens en seën vir julle. If you're inside trouble with an aching broken heart and the things you life depend on fall apart, you're never first to be acquainted with sorrow, for pain, but the Master promised.
this sunshine never to rise. Hold on, my child, hold on, my child. Joy comes in the morning. We'll be holiness for the night. Hold on, my child, hold on, my child. Joy comes in the morning. To darkest night, be joy just inside. To darkest night, be joy just inside.